Morgen, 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 maatjies. Hoop julle het 'n lekker vakansie gehad en dat julle uitgerus is en lus is vir skool. Wie is lus vir skool? Ja, sy, daar sy. Ek is lus vir skool. Maat, nou hierdie vakansie het julle dalk party dae gehad wat jy dalk 'n bietjie nie so lekker die bed uit opgestaan het nie en toe pla boetie en sissie en toe word jy kwaad. Wie van julle het al kwaad geword hierdie laaste vakansie? En wat doen ons gewoonlik as ons kwaad word? Beklei, wees nors. Nee, ons moet altyd pas op as ons kwaad word om nie verkeerd te doen nie. Maar net Yeshua kon kwaad word en nog steeds reg doen. En ons lees daarvan hier in Lukas 19. Onthou jy laas ek het ons gepraat oor Yeshua met die intog in Jerusalem. Gaan hy tempel toe en wat kry hy in die tempel? Die mense besig om diens te hou, te lees en te bid. Dis 'n geraas. En mense koop en verkoop en is beeste wat bulk en skape wat bler en daai net wat geld uitstrooi en dit is alles behalwe 'n huis van gebed. En Yeshua het 'n baie groot liefde gehad vir Jahweh se huis. Die woord sê, dis 'n moeilike vers, maar julle sal dit verstaan. Die ywer vir u huis het my verteer. Dit beteken baie keer as iets ons pla dan bly ons maar ster ons loop weg en hy kon nie. Hy het al daardie duiwe verkopers en geldwisselaars weggejaag, hulle tafels omgekeer met groot woede, maar hy het nie gesondig nie. Niks verkeerd gedoen nie en het hulle uitgedryf. Maar nou is dit baie mooi. As ons Matteus 21 ook lees, het hy nie net hulle uitgedryf nie. Maar wie toe ingekom? Wie toe ingekom? Die siekes, die blindes, die dowes, die kreples, almal wat 'n behoefte gehad het. Onthou, toe daai klomp in die geldwisselaars daar was en die duiwerkopers, toe kon die mense wat daar moet wees nie inkom nie, want dit was toe eintlik net 'n groot besigheid, 'n winkel. Maar toe Yeshua hom skoon maak, leeg maak, toe kon die mense wat regtig gebed nodig het, inkom. En hulle kom in. En raai wie kom nog saam met hulle in Matteus 21 lees ons dit. Die kindertjies en wat sing die kindertjies? Hosanna. O, dis 'n Hebreëse woord. Sê bietjie Hosanna. Hosanna. Dis hy. Dit beteken Jahweh red ons, Jahweh red ons. Mats, maar daar was ook 'n kwaai oomies met so 'n lang baarde. En hulle was net baie nors. Die Fariseërs, die oorpriesters, die skrifgeleerdes, die Bybel sê die vername manne. En hulle was baie kwaad vir Yeshua. Want in die eerste plek het hy al hulle besigheid weggejaag. In die tweede plek doen hy wonderwerke en die kindertjies besing sy lof en sê hy is die seun van Dawid. En Yeshua sê vir hulle, die psalms, in die psalms staan dit geskryf, Jahweh het kindertjies geroep om sy lof te verkondig. En dis hoekom ons altyd moet onthou. Ons het hier vandag meer 'n groot mooi tempel nie, maar waar is Jahweh se tempel nou? Jahweh, ken julle die liedjie, weet jy nie, jy se tempel en ons is vol van lof en ons moet bid en ons moet Jahweh loof en prys met ons hartjies. O, party mense, daai mense wat die goed so koop en verkoop, die liefde vir geld. Daai mense laat toe dat hulle hartjies weer vol word van geldgierigheid. Maar wat moet ons hartjies wees? 'N Tempel vir Jahweh wat hom loof en prys en hom liefhet en altyd bid, nê? Nee. So maats, onthou 'n bietjie dat mamma en pappa vir julle weer Matteus 19 lees waar Yeshua die tempel reinig en dan ook in Matteus 21. En hoe wonderlik is dit dat Jahweh ons roep om sy tempel te wees omdat Yeshua die tempel is. Kom ons sing 'n bietjie daai liedjie, weet jy nie, jy is 'n tempel. Is hulle reg, maats? Vol van krag, vol van vreugde. Jy is
tempel van die Heilige Gees. Hoogste. Vader Jahwe, baie baie dankie dat ons 'n tempel kan wees van u Gees. Baie baie dankie dat u ook ons hartjie skoon maak van geldgierigheid en verkeerde gedagtes, dat ons van kleins af kan leer dat ons hartjies behoort aan u. Help ons ook vandag om u lof te besing. In Yeshua. Amen. Nou ja, maat, sterkte vir hierdie jaar, veral met die somme en die groot sinne wat jy moet skryf. Tata.